Baie welkom by die mosaïek oordenkings. Ek is so bly dat jy vandag ingeskakel het saam met ons. Ons lees vandag uit Lukas 14 in vers 27 tot 30. En elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Want wie van julle wat 'n toring wil bou, gaan nie eers sit en die koste bereken of hy die middele het om dit uit te voer nie. Sodra hy die fondament gelê het en hy in staat is om dit te voltooi nie, almal wat dit sien, nie miskien met hom sal begin spot en sê, hierdie man het begin bou en kon nie klaar kry nie. Jesus het 'n gesprek hierso en dis so 'n praktiese ding wat hy vir ons hierso gee. Eerstens is daar die groot uitnodiging om 'n kruis op te tel. Dis 'n bietjie van 'n uitnodiging na 'n ongemaklikheid. Daar's 'n uitnodiging om baie realisties na jou lewe te kyk. Baie realisties na jou toekoms te kyk en na die dinge waarvoor jy ja sê te kyk. Dis romanties en lekker om te dink dat jy dalk moontlik 'n spesifieke loopbaan wil volg, maar dis 'n ander ding om eintlik daar binne in daai loopbaan elke dag werk toe te gaan, elke dag met daardie probleme te sit, elke dag daardie probleme te moet oplos. Is dalk 'n romantiese ding om te dink dat jy as 'n sendeling vir die Here gaan werk in die veld, maar dis 'n ander ding wanneer jy daar kom en jy ly dalk honger. Dis een ding om te dink aan dat jy self pyn sal deurgaan vir die Here, maar dis 'n ander ding om eintlik deur daai pyn te gaan. So Jesus se uitnodiging hierso is die groot uitnodiging vir ons om ons kruis op te tel. En hy vra dat ons dit met wysheid doen. Hy vra dat ons dit nie net doen en net woorde gebruik en sê ja Here, ek sal enigiets doen wat U vir my vra nie. Hy vra dat ons nie net so met hom werk nie, maar maak enige ding in die lewe. Hy sê Maar as jy 'n huis gaan bou, gaan jy mos die koste bereken. Hoekom bereken jy nie die koste wanneer jy my volg nie? Hy probeer ons nie afsit van hom af nie. Hy probeer net nie om vir ons leë beloftes te maak nie. En dit is belangrik dat ons met hierdie stuk wysheid te werk gaan met ons roeping. Dat ons met 'n groot stuk realiteit en realisme na ons lewens kyk. Onthou geloof is nie 'n ding wat ons moet wegvat van realiteit af nie. Geloof is nie 'n ding wat ons wegvat van die werklikheid van pyn af nie. Geloof kan ons nie wegvat van daai goeders af nie. Geloof gee vir ons 'n vaste vertroue in die dinge waarvoor ons hoop, die dinge waarvoor ons God vertrou en die dinge wat ons graag wil sien moet gebeur vir ander mense, vir onsself, vir ons wêreld, vir ons omgewing. Maar op dieselfde tyd is geloof se so groot uitnodiging vir ons om regtig waar te kyk na wat dit ons gaan kos. Om 'n gelowige te wees kos ons nie net dat ons 'n gebed bid en dan hoop om hemel toe te gaan eendag nie. Om vir die Here iets te beteken op hierdie aarde beteken nie net om te sê Here, ek gaan net my beste doen om 'n goeie lewe te leef nie. Soms vra die Here dat ons na ongemaklike plekke toe moet gaan en dat ons moet bewus wees van die feit dat hy ons soheen toe gaan nooi. Hy nooi ons na 'n plek toe waar ons wys en met absolute realisme kyk na ons wêreld. Wanneer 'n bouer kyk na sy boukoste en hy bereken dit, dan dan is dit belangrik vir hom om al die koste te bereken. My familie het onlangs 'n bouprojek afgehandel en ek dink met enige bouprojek is dit so. Dit voel amper asof dit nooit klaar kom nie. Dit is volus of jy so opgewonde is aan die begin wanneer jy hierdie planne het en wanneer jy al die goed aankoop en wanneer jy al die goeder bymekaar kry. Maar wanneer jy daar is en om jou bou hele en alles is vol stof en ja, jou, jou deure kan nie sluit nie of jou vensters kan nie toe nie of daar's daai ongerief wat jy deurgaan, dan skielik kan wonder jy of jy die regte ding gedoen het. Jy wonder of jy dit ooit gaan klaar kry. En dan is altyd hierdie klein goedjies wat nooit klaar kom nie. Maar dan wanneer daai rekening kom en jy bouer vir jou 'n rekening stuur wat 'n bietjie meer is as wat jy eintlik bereken het, dan besef jy maar ek moes eintlik 'n bietjie van 'n buffer vir myself hierso ingebou het emosioneel. Ek moes vir my 'n buffer finansiëel die ingebou het. Ek moes dalk tydsgewys vir my 'n bietjie van 'n buffer ingebou het. Hierdie buffer kon my nou gehelp het. Maar as jy nie so 'n buffer ingebou het nie, dan is dit baie moeilik om hierdie ongerief, die ekstra geld Indie moeilike omstandighede saam te leef, is dit nie? Jesus vra dat ons met so 'n tipe wysheid in die lewe te werk gaan. Ongelukkig het ons vir onsself 'n onrealistiese prentjie van geloof geskep. 'n Prentjie wat sê dat ons net roekeloos moet vertrou en niks vra moet vra nie. Dat ons nie eintlik kos te mag bereken nie. Dat ons nie mag calculate of kyk of beplan nie. Dit is baie opvallend dat Jesus nogal 'n beplanner was. Hy stuur sy disippels vooruit in 'n dorp in en dan sê hy vir hulle: "Sê vir die mense daar dat ek op pad is." Met ander woorde, hy doen bemarking voordat hy in 'n dorp inloop. Hy sê vir hulle: "Gaan doen wonderwerke selfs op plekke en praat met hulle van my. Praat met hulle van die dinge wat jy sien wat ek doen." Hy is eintlik nogal baie berekenend in alles wat hy doen met sy bediening. Sy sien net dinge wat hy uit die hoopheid skiep, skiet en dinge wat hy hoop gebeur nie. Elke liewe dag lewe hy met soveel wysheid en soveel insig en praat hy met soveel wysheid en soveel insig. Die uitnodiging vir ons is om baie realisties na geloof te kyk. Dis 'n ontsettende kragtige, powerful ding wat die Here vir ons gee. Dis eintlik God se taal wat hy praat. Dit is onmoontlik om God te behaag sonder geloof. Terselfdertyd nooi Hy ons om met wysheid te werk. Dit is baie opvallend ook in die Nuwe Testament in Handelinge wanneer hulle disippels kies en wanneer hulle ouderlinge kies en wanneer hulle mense kies uit hulle geleedere om leiers te word, dan is die groot vraag: Kies vir ons mense wat vol is van die Heilige Gees en wysheid. Die uitnodiging vir ons is om ons geloof die krag wat ons van God af verlang in ons lewens te meng met wysheid en so die volle spektrum van hierdie karakter van Jesus te kweek in ons lewens. Ek wil jou vra, nooi vir God vandag om vir jou om vir jou wysheid te gee. Nooi hom vandag om wysheid vir jou te wys en om die realiteit vir jou bekend te maak en beplan en werk saam met hom deur daai werklikheid en daai realiteit. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons met 'n gesonde skeptiesheid ook deur die wêreld kan gaan. Dat ons vra mag vra. Dat ons mag beplan. Dat ons berekend mag gaan en berekend mag kyk na die toekoms. U sê vir ons in die skrifte dat as ons wysheid verlang, met ons vra en hy sal vir ons gee. Ons vra vir wysheid. Ons vra vir insig. Ons vra dat U ons sal help met ons geloof aan die een kant in die groot vertroue en hoop in die dinge wat ons nie kan sien nie. Maar aan die ander kant ook, geef ons groot wysheid in hoe ons met dit moet werk sodat ons hierdie volle spektrum van U karakter in ons lewens tot stand kan bring. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ek koop jou 'n goeie dag.